Ons het verlede keer gesê dat dit nie sal deeg dat die ANC deeglik misluk om die land te bestuur nie. AfriForum omarm daarom die solidariteitbeweging se ons alself visie en moedig mense aan om staatbestand te word deur eerder selfbestuur toe te pas. Maar 'n bietjie later meer hieroor. Kom ons gaan vir eers terug na die ANC. Die temperatuur moet nog bietjie klim. Om teenoor AfriForum in die hof te staan te kom, is vir die ANC soos om in 'n vuurwarm oond te wees. AfriForum is 'n burgerregteorganisasie en ons knie, die regering. Ag, ek bedoel, ek knie die Beskuit en AfriForum hou die regering verantwoordbaar vanuit die burgerlike samelewing. Dis reg, ja. AfriForum tree in die publiekse belang op en verrig 'n wagontfunksie as mense se burgerregte bedreig word. Jy sal vir AfriForum gereeld in die hof kry waar hulle vir geregtigheid veg, of het nou is om te keer dat die regering 350 miljoen rand vir Kiba stuur terwyl hulle eie mense in ernstige armoede verkeer, en of het nou is om Julius Malema sy mond te snoer as hy haat en geweld aanwakker met sy woorde kiel de boer. Nee, hier verkrummel die skuldiges dikwels onder AfriForum se druk. Ek meen, die beweging het mos smaak, maar die ANC-regering takseer 'n Beskuit net op sy kleer. Maar, ons moet nie net kla dat alles in die land op die koffie is nie. Ouma troos vir die moedeloosheid en by AfriForum roer ons al lankal om eie oplossings te skep. So, kom ons kom nou terug na die woord selfbestuur of as jy baie slim wil klink, gemeenskapsfederalisme. Moenie vir die groot woord skrik nie. In leeketaal som ek dit op as 'n stand van sake waar mag gedesentraliseer word, dis van die regering afgewentel word en in die hande van gemeenskappe geplaas word om selfbestuur toe te pas. Dink 'n bietjie hoe bevrydend is dit om net te sê, ANC, ek het jou nie nodig nie, my gemeenskap sal self. Dit is wat AfriForum wil bereik wanneer ons sê dat ons staatbestand wil word en eerder wil staat maak op die krag van gemeenskappe. En glo my, daar lê groot krag. Gepraat van krag. Beerdkrag kan maak dat die baksel Beskuit heeltemal platval in die oond, maar die krag van gemeenskap kan die projek AfriEnergie laat slaag. AfriForum Energie gaan 'n groot rol speel om beleggings en kundigheid bymekaar te bring om na verskeie oplossings en modelle te kyk vir die kragkrisis. Ek dink ook nou, wat is 'n rask? Nee man, Beskuit is Beskuit. Nou wil hulle, nadat Afrikaans by universiteite uitgeskop is, dit by skole ook uitskop deur meer mag aan die regering te gee. Jy het dalk al gehoor van die Bella-wetgewing. Ongeag, dit is nog 'n voorbeeld van hoe belangrik die krag van gemeenskappe is. AfriForum veg vir selfbestuur, in hierdie geval selfbestuur van skole, en beslis nie vir meer mag wat in die ANC se hande geplaas word nie. Terwyl die Afrikaner vroue in die verlede gewys het wat die krag van gemeenskappe is, deur fondsinsamelings met hulle gebak te hou, bak die ANC vandag net poetse. Dink byvoorbeeld aan die Gautengse regering wat verkondig dat dit onwettig is om slaggate reg te maak, want dit is die regering se eiendom en dis die regering se werk. Maar hulle doen dit nie. Dit is 'n perfekte voorbeeld van hoe AfriForum nie bloot sit en wag dat die regering toestemming gee om selfbestuur of federalisme toe te pas nie, maar eerder tot aksie oorgaan om werklik deur die krag van gemeenskappe te veg en bou vir 'n toekoms in ons land. So, wanneer die toekoms dalk effens verbrou lyk, onthou, daar is troos. Boere troos. Bou vandag aan lekker Beskuit. Ag, ek bedoel wesenlike oplossings vir die toekoms. Teken in vir die volgende episode van Beskuit en die Beweging, waar ons gesels oor veg en bou terwyl ons bak en brou.